Hallo en welkom hier by Farm Space. Right, ek is in die hartjie van ons land, hier so in Bloemfontein, in die Vrystaat, by Best Beer. Ons kuier saam met Gous Prinsloo vandag. Hier so 'n stuk implement achter my waar ons gaan praat, en hy gaan vir ons bietjie meer vertel oor Best Beer, waarmee hulle besig is. Maar ja, kom ons gaan hoor wat sê die man. Gous, gaan dit? Hallo Marco, goed en jy? Baie gedankie man, is altyd lekker hier so in Bloemfontein. Ons is bly, ons kan julle 'n bietjie hier by ons host. Baie dankie dat julle vir ons kom kuier. Yes, julle laat ons altyd so welkom voel hier so by Best Beer. Sê my, Best Beer is nou al 'n groot naam in die mark. Julle vervaardig natuurlik 'n klomp implemente. Wat is die ander goed waarmee julle besig is? Vertel ons bietjie oor Best Beer. Man, ja, primêr vervaardig ons landboutoerusting. Ons bou enigiets wat 'n boer agter sy trekker hark. Ons is meeste seker bekend vir die padskrapers. Ons het laas jaar 'n klompie in hierdie land afgelaai. Ek dink is die wêreld vir 'n paar boere so 'n bietjie makliker gemaak en ons het mekaar so 'n bietjie geondersteun daar. Ons vervaardig tapkarre, rippers, field spans, enigiets wat 'n boer agter sy trekker hak. En dan is ons uit die aard van die saak 'n agent vir 'n paar ouens. Ons is Kemps, ons is deel van Kempston se groep, so ons voer Klaas, Deets en Starra in saam met hulle en ons is die agent hier in die wêreld. En dan doen ons ook mounts en planters. Die implement wat jy hier agter ons sien is 'n Diamond Arrow. Ons noem hom 'n Best Beer Beaut. Die skottels wat gebruik raak is Beaut skottels wat ons van Australië af invoer. Goeie produk, regtig 'n goeie produk. Hy het 'n patentreg op hom. Ons het goeie vriende gemaak met die manne aan die kant, ander kant die water, en ons bou die raam half op hulle instruksie en plan om so 'n bietjie gekopie en mekaar se hand geskit en ken die eienaar van hulle besigheid gaan nou eintlik met Nampo vir 2 weke by my kom oorslaap en dan kom bly hier by ons en dan wys hom ons 'n paar boere en wys die dinge wat ons die kan doen. Yes, dit help natuurlik om die ouens waar die goed vandaan kom om daai kennis met hulle te kan deel en dit te implementeer hierso by hulle. Dit help verskriklik baie, verseker. Yes, ek sien Gous, julle het 'n paar skottels hierso en wat jy vir my sê is 'n roller. Hierso vir ons uitgestel, kan jy ons gou daar deurvat? Dit is immers die deel van die masjien wat werk, baie belangrik. So ja, kom ons straf hulle gou deur, dan kan jy ons bietjie meer vertel waarna ons kykie. Marco, ja, dis die deel wat ons invoer, nê? En verskillende grondtipes, verskillende grondbewerkings, verskillende behoeftes. Party ons wil agter die stroper werk, party ons wil bossies uithaal. Klomp ouens vra my wat vervang hierdie implement die meeste? En my kort antwoord is hy vervang Roundup. Jou okay. Glyfosaat weerstandigheid wat hy in die grond ervaar. Dit is maar van te veel van daai en is nie goedkoop om dit te spuit nie. So ek dink hy het 'n baie groot rol en is 'n ekstra tool. Dis hy is 'n ekstra pyl in die boer se koker, verstaan? Hierdie skottels wat jy agter sien, dis nou die deel wat ons invoer. Ons kry groot spasering, 850 skottel 8.5 duim en ons kry 'n smal spasering, 'n 625, 'n 6.25 duim skottel, 159 mm, 216 mm. Op hierdie kry ons 'n stomp skottel en 'n skerp skottel. Saam met dit kan ons geen gewig, een gewig of twee gewig bysit. Op die 850 kan ons selfs 3 gewigte bysit. Dit maak dat hierdie skottel van plus minus 63 kg per meter tot by 110 kg per meter kan werk. En dit is nou uit die aard van die saak, verskillende toestande, verskillende behoeftes. Ons vind in Suid-Afrika ons het eerste die goed so 3 jaar terug begin invoer vir 'n klomp boere wat ander fabrikate het of sy eie weergawe van hierdie implemente, hulle het ons gebel en gesê hoor die Gous, dis die skottel wat ons wil hê, sorg dat hy in Suid-Afrika kom. Toe voer ons vir so 4 of 5 boere van die skottels in. Hulle is baie baie happy met hulle en toe ons nou vir die volgende ouens ook moet invoer, toe sê hulle bou sommer vir ons hier raam en toe bou ons hier raam. So ons het laas jaar, hier middel laas jaar ons eerste raam afgelaai. Ons het al 7 wat loop. Ouens is baie happy met hulle. En daar was in die aard van die saak 1 of 2 groeipuntjies op die eerstes gewees. Ons het dit uitgesort en ek dink ons is nou reg om 'n produk in die veld te stoot wat vir baie boere die wêreld baie makliker gaan maak. Ja, sommer op daai punt, jy sê met die groeipyne en so, dis altyd lekker vir boere omdat dit so 'n kompeterende bedryf is om in te wees. Julle nadiens, soos julle sê, julle vervaardig die goeders hier en julle is die invoerder van die skottels. So 'n nadiens as 'n ou enigiets breek of so iets, ek kan nie dink dat as ek sien hoe die masjien gebou is dat enigiets kan breek nie, maar julle doen natuurlik dienste en al die nasorg. In die aard van die saak is daar 'n jaar waarborg op 'n produk wat by hierdie werksonkel uitgaan. Ons is baie baie trots op ons naam. So ons lewer 'n nadiens. Ons spring baie baie hoog. Ons maak eers reg aan vir ons hoekom hy so lyk. En ons het 'n goeie verhouding met ons boere wat dit aanbetref. Dit is so die laaste paar jare was baie baie nat geweest. En hierdie is 'n implement wat 'n primêre bewerking is, dis 'n ding wat voorloop. Meeste van die tyd party ons gebruik hom vir 'n saadbed voorbereiding, maar hy's die eerste ding wat vas sit want hy's die eerste ding wat in die land is.
Ons het al boere wat vir ons vertel het, hulle het hom so vastgesit, dat hy met 3 trekkers uitgesleep het, dan peel die modder bo oor die balk, nie die wiele nie, die hele ding is begrawe, dit lyk hy swem onder die grond, en ons het nog nie regtig breuke gehad wat dit aan betref, ouens wat hom so trek nie. Ons wil graag hê, dit moet 'n produk wees wat die lewe vir die boer makliker maak, so ons bou hom baie sterk. Ons hoop dat hy die lewe vir 'n paar boere ook gaan baie makliker maak. Ek kan vir jou 'n paar boere se name noem, van Vredefort, in Koppies, in Ryds, in Pietersteyn, in Beinsvlei, allemaal wat klaar machine het, wat redelijk happy is met die tool, en ek dink daar is 'n groot plek vir hom in die landbou in Suid-Afrika. Yes, en as ons so na hom kyk, daai plekke wat jy noem is lekker wyd versprei, so natuurlik die grondtoestande en die lande wat bietjie nie so gelyk is en dit, soos wat ek verstaan is dit 'n baie diversiële implement, jy kan hom op alle type grond gebruik en vir daai opslag op daai eerste bewerking. Ek stem 100% saam met jou, hy is baie divers, party ons druk hom direk agter die stroper in. Nou die voordeel as jy hom agter die stroper indruk, hy los die stoppel bo en hy trek al die bossies uit, so jou bees kan nog steeds die lande wei. Ek weet almal in die groot droëland wêreld het nie noodwendig 'n veefaktorie, maar dit is 'n groot bate van die masjien dat hy al die stoppel bo op die grond kan los. Ander ouens druk hom in vir saadbed voorbereiding, so voordat hy plant, want hierdie ding weet om 'n land gelyk te maak. Die word of caution daar is, in 'n wêreld waar hy kan waai, moet jy hom op die regte tyd gebruik. Dit bly 'n tool, dit bly in die regte timing koppel aan wat jy doen met hom. Maar hy maak die wêreld baie mooi gelyk. Ek het altyd gedink is net 'n tool wat in die droë toestande werk. Maar toe hoor ek al so 'n klompie ouens wat in hierdie verskriklike nat tye, die sojas, hulle het gewerk met hom om daai oppervlakte bietjie droog te kry. Toe strooi hulle die sojas uit met 'n kunsmisstrooier en toe kom hulle weer met hom behoorde te maak die sojas toe. So dan dien hy amper as 'n planter ook, behalwe as 'n gifspuit en 'n planter en 'n primêre grondbewerker. Daar's 'n klompie opsies wat hy het met ja, hy het baie te sê vir sy diversiele gebruik. Sê my, hierso tussen die skottels het jy gesê jy het 'n roller hierso wat ook kalf op skakels werk. Ons noem, werk hy waar jy sit hom natuurlik agterop. Dis 'n dog, hulle noem die dinge dog leg harrow. Ons voer hom ook so uit Australië uit in. Party ouens gebruik 'n spike, ons het so 'n opsie ook, is so sterk vinger wat skerp is. Ja, amper soos daai 1000 poot. Ja. Term wat die oorseese manne gebruik vir dit is fluffing. Wat hulle eintlik meer wil hê is hulle wil hê die materiaal moet lekker bo op die grond wees in 'n tipe van 'n kombersvorm. En ek dink daar's 'n groot plek vir dit in die landbou. Ons het gevind dat die ouens in Suid-Afrika half die ding ordentlik wil doen. En ek het nog eers 'n boer wat hom op het. Ek het voorraad van hom, 25 meter in voorraad van hom. Maar ek het nog geen boer gehad wat gesê het hierso bring hom. Ons wil hom gebruik nie. Hulle wil almal net een keer oor gaan en sorg al die bossies is uit. En dan vind ons dat die beste kombinasie is skerp skottel voor, 2 gewigte, smal spasering, stomp skottel agter, geen gewigte, smal spasering. Ek is wel op pad Rutan toe ry môreoggend 4:00. Limpopo toe op 'n boer wat daar katoen uit die grond uit wil haal. So hy het kleierige grond en glo dat die implement gaan pak. Hy het reeds so 'n tipe implement. So ons gaan hierdie skottel gaan opsit met hom. Hulle laai hom nou eintlik daar agter op die bakkie. Maar 3 gewigte, groot spasering, skerp skottel. So ons nou 'n bietjie sien wat hy daar gaan doen. Ou, ja, kyk of hy daai klei bietjie gesny kry. Ja, kry hy daai katoen wat soos 'n roosboompie is uit die grond uit. Ja. Okay, nee, dankie man, maar kom ons loer gou hierdie implement agter. Kom ons draf hom gou deur bietjie en kyk ons bietjie na die vakmanskap en dan kan jy ons wys hoe lyk daai skottels as hulle nou gehak is en hoe lyk hy op die masjien. Ja, ons probeer 'n ordentlike ding bou, is 'n fris tubing. Hy werk eenvoudig, die rede vir die voorste silinder is maar net as jy op die punt van die land draai, dat jy implement bietjie kan optel voor om bietjie makliker te draai en bietjie minder weerstand in die grond te hê. Ou vou hom net oop as jy by die land kom, werk die land, meeste ouens werk hom half in 'n S-vorm, so met ander woord hy skiep elke ry. Dan as op die punt van die land kom, dan ry nou weer al die pad S-vorm terug. Dan werk hy die tussenin, dat hy nie onnodig skerp hoef te draai nie en baie hektare op 'n slag gestamp kry. Die ouens wat 'n 15.4 meter masjien het, doen so 20 hektare per uur. Dis nogals baie, die ouens wat 9 meter masjien het, so 16 hektare per uur. En die brandstofverbruik is die groot ding, jy weet, ons kyk na so 4 liter diesel 'n hektaar wat 'n ou werk. Dit hang nou af wat sy skottels 'n ou op het. Ons het al gekry 2.5, maar dit is nou nie iets wat die norm is en die algemeen is nie. Ja, is eintlik. Ek dink hy kan jou konservatiewe som tussen 4 en 5 liter diesel 'n hektaar maak.
wat ek dink een baie goedkoop loopkoste is. Ok, en ons het vroeger bietjie gepraat, dit is baie van bate vir die ouens wat se lande nie noodwendig gelijk is nie, omdat jy hierdie nie een vaste as het nie. Hoe werk die aksie met hierdie ketangs? Kyk, die lekker ding is hierdie skottels hak nou mekaar in, he. So vir baie ons is dit een baie nieuwe concept. Ek dink in baie ander lande is dit al een redelike ou concept, maar dit maak het een ou 1 duim, 2 duim diep kan werk die hele tyd. Want jy volg die contour van die land, hy maak alles bietjie meer gelijk. Maar as jy een vaste raam implement het, dan is die flex nie altyd so goed op die verskillende plekke nie. Jy droom van 100 mm diep werk, maar op die plekke werk jy 150 diep en op ander plekke net 50. Dit maak weer dat die implement redelijk skeef trek. Yeah. Maar hierdie technologie wat ou hier gebruik, het regtig 'n besonderse vermoë om die contour van die lande te volg. Ons het ouens wat behoorlike contoure ry met hom. Ek weet, hier in die Oos-Vrystaat, Standerton, daai wêreld, jy weet, die ouens het contoure, party ouens wil tot bo op die contour plant. Hulle werk, ry reguit boor, skuins boor oor, in alle rigtings boor, uit die aard van die saak, het is nie die skerp tipe contoure nie, maar 'n bietjie meer ronde contoure. Maar hy volg die contour van die land nogals regtig besonders goed. Ok, Klaus, en dan net om af te sluit, as daar ouens wat nou belangstel in so 'n masjien, ons gaan natuurlik julle kontakbesonderhede hierso en 'n skakel na julle goeders toe hierso saam met die video plaas. Maar hulle kan jou natuurlik kontak en julle bou die ding al volgens hulle specs as het kom by grootte en daai tipe goed. Man, ons trotseer onsself dat ons bereid is om te doen wat 'n boer se behoefte is. So daar is standaard sizes, 9 meter, 12 meter, 15 meter. Ons nou ons wat vra vir kwotasies vir 18 meter. Maar ons is bereid om te bou volgens ou se rywydtes. Hulle kan ons kontak enige tyd, hulle kan met ons gesels. Ek vermoed die bom gaan bars. Die ouens is besig om te stroop. Ons het so 3 masjiene wat ons klaar gebou het in voorraad wat so half manne se name op het. Nog nie geld in die bankie, maar ons is amper daar. En dan het ons verskriklik baie kwotasies uit en my telefoon lei onophoudelik. So kom ons kyk en ons die ouens gediens kry. Ons het daar skottels vir amper 7 masjiene in voorraad op die oomblik en die rest is al op die water op pad hiernatoe. Ons glo dit is 'n produk wat gaan werk en ons sit ons naam daarop en ons sit ons geld daarop. So ons hoop ons gaan vir die boere kan help. Yes, en ons gaan julle natuurlik op Nampo het julle ook 'n stalletjie daar. Gaan julle een van hierdie oudjies daar sou hê om uit te stal? Ons gaan twee van hulle, ons gaan 'n 9 meter en 'n 12 meter op Nampo uitstal. Ons sien uit om aan te wees. Ek dink dis die 15de jaar wat ons besigheid uitstal op Nampo. Ons is elke jaar daar. Dis vir ons belangrik. Dis maar waar ou leer en meer gesels en inligting deel en sien wat almal ervaar. So ja, dit is 'n kwai leerskool vir almal wat daarby betrokke is en hooplik kan ons almal net beter daar wegstap. En daar het julle dit hierso van Gousprinsloo af by Westmeer in Bloemfontein. Hulle gaan natuurlik op Nampo ook wees. Al die kontakbesonderhede sal ons saam met hierdie video ook plaas om te skakel na hulle dinge toe. En laai natuurlik die Nampo app af. Dan kan julle hulle vind daarso op Nampo. Ons sien uit om julle daar ook te sien. Maar ja, as julle die stuk implement wil sien, kontak hom, kry julle op Nampo, kry ons op Nampo. Maar ja, baie dankie dat julle ingeloer het. Tot later toe groete en tot ziens.